Hoi, welkom bij de Vita Dei Woordschool. Dit is tijd voor Jesaja en ons is in Jesaja hoofdstuk 49. Kom eens, sê net enkele dingetjes net vinnig ter verfrissing. Misschien is dit, jy is nog niet lang in die Jesaja Bijbelstudies in nie, dalk is dit jou eerste ene. Ons is bezig met die boek Jesaja, 66 hoofdstukke. Ons lees deur die hoofdstukke en praat sommer net oor die begrippe en so wat opkom. Gebruik dit as additioneel vir jou eie leesprogram, jou eie Bijbelstudie. Daar is uitstekende materiaal beskikbaar vir die studie van Jesaja, gratis beskikbaar op internet. Ga net na Dr. Google toe, soos die ouwens sê, en jy sal goeie materiaal daar kry, maar jy moet natuurlijk ook maar fyn, ook maar sif, want daar is materiale wat nou nie so goed is nie. So, gebruik jou discretie. Dis die een ding. Die tweede ding is wat we sê is, die boek Jesaja word 61 nagenoeg, 61 keer aangehaal in die Nieuwe Testament. En daar is belangrike redes daarvoor. En twee belangrike redes. Die een is, omdat hierdie boek so direct van toepassing is op die persoon, karakter en bediening van Jezus Christus. En dat Jezus die vervulling daarvan is. So, vooral in die evangelie sal ons aanhalings uit Jesaja kry en dan sê, zodat die skrif vervul kan word, wat sê, met de aanhaling uit Jesaja. Jezus zelf het uit Jesaja aangehaal, en van die vier boeken waar hy die meeste aangehaal het, is Jesaja, het hy die derde meeste uit Jesaja aangehaal, die meeste uit Psalm, net vir interessantheid. Een ander rede hoekom het ook belangrijk is, om hierdie boek te lees en te mediteer en te bestudeer, is natuurlijk dat die apostels hierdie boek baie gebruik het om die gelowiges te skool aangaande die weg van die waarheid, wat die evangelie behels, te kyk na die profesieë van ouds, die Here se woord deur profete soos Jesaja en ander, en dan te kyk wat is die vervulling daarvan in Christus Jezus. Wat was Godse woord aan die Israeliete toe, en die God wat dieselfde bly, wat self so sê in Jesaja, ek bly dieselfde, ek is die eerste en ek is die laaste, wat is sy woord ook aan ons vandag? En dat gelowiges dit ter harte sal neem, soos wat hulle honger en dors het na gerechtigheid. Of, soos Petrus sê, verlang sterk, soos pasgebore kinderkies, na die onvervalste melk van God se woord. En dis waarmee ons bezig is. So Petrus, Paulus, Johannes, Jakobus, die skrywer van Hebreërs, hulle is allemaal was goed bekend met die inhoud van Jesaja en het ruim daaruit aangehaal. En dit gebruik as onderbou vir hulle leringe van die disciples van Jezus Christus. Dan, laaste ding wat ek vinnig daar wil sê, net so ter opsomming, is onthou dat die hoofkarakter van Jesaja is profeties. Het is ook die hoofkarakter van die Ou Testament, is dat dit 'n profetiese karakter het, van begin tot einde. En dat ons die vervulling daarvan sien, in die persoon, karakter en bediening van Jezus Christus. Jezus wat die absolute vreugde en focus van God is, en ook die absolute vervulling van alles wat God sê. En dat in Christus Jezus is al die beloftes van God, ja en amen. En dit sluit al die beloftes in. Nie net die sekere beloftes wat ek en jy baie graag vir ons eie persoonlike vooruitgang sal wil toeëien nie, maar al die beloftes van God, ook die beloftes van oordeel. In Christus Jezus is hulle ja en amen. En dat Jezus die skeidslyn is, die wat buig voor Jezus, word verlos van die oordeel, word verlos van die sonde, en word verlos van hulle self. Maar die wat Jezus weerstaan, hulle stamp hulle teen hom, en die toren van God bly op hulle, aldus Johannes 3 vers 36. So, dan het ons ook gesê, Jesaja is, om die handige sketsie te gebruik, Jesaja is soos die vooransig van twee sirkels wat jy sien, 'n groot sirkel met 'n klein sirkeltjie, en jy kyk dit van vooraf, en dit lyk asof hulle in mekaar is. Maar soos wat tyd aangaan, en met die koms van Christus en die openbaring van die Koninkryk van God, het ons 'n unieke perspektief op die profesie van Jesaja, die woorde van God deur Jesaja. 'N unieke perspektief, en dit is om te kan onderskei wat die eerste lesers van hierdie boek nie kon onderskei nie. So hulle sien twee sirkels, ons sien dit van die kant, en ons kan nou sê dit het 'n paar dinge wat het behels, soos byvoorbeeld die profesieë van die eerste koms van Christus en die finale wederkoms van Jezus Christus, het hulle gesien as een kon nie onderskei wat een is wat een nie, ons kan nou baie duidelik onderskei en sê, hierdie
hierdie profesie is van die eerste koms van Christus, hierdie een praat van die vervulling of die voltooiing met die wederkoms van Jesus Christus, daar is ander dinge wat ons ook kan raak sien, die profesie sal bijvoorbeeld praat van verlossers, of mense wat God gaan oprig om Israël te verlos, en dan verstaan ons baie duidelik in die inhoud van hierdie boek, van hierdie selfde boek, die inhoud van wat hier gepraat word om te sien, maar God het nie net die historiese rigter of verlosser van Israël of mense in gedagte nie. Daar lê ver meer in die profesie as net die historiese karakter ter sprake, soos bijvoorbeeld Kores, wat Israël sou verlos van Babel. Dat daar een baie groter en wyer spectrum is, en dat God praat van die ware verlosser, die eintlike verlosser, namelijk sy seun, Jesus Christus. So die hoofstukke van hier af, na die einde toe, raak baie akiet so om te praat van die eintlike verlosser van God, die ware een. Nie generaal Delarey wat op sy wit perd ry nie, maar die koning van die konings wat op sy wit perd ry. Nie die plaaselike persoon wat ons nou hoop gaan ons verlos van ons plaaselike en huidige krisisse nie, maar die een wat ons verlos van alles, namelijk God self, deur die persoon en karakter en bediening van Jesus Christus. Johannes wat skrywe, die woord het vlees geword, en hy het onder ons kom woon, en ons het sy heerlikheid aanskou, een heerlikheid soos van die enige geborene wat van die Vader kom. So hoofstuk 49 in Jesaja, die tyd wat ons nou oor het in hierdie video, kom ons gaan kyk gou gou, en dan sien jy hoe kosbaar is dit. God praat van Israël en die misdade wat hulle pleeg teen God, en dat hulle gaan oordeel, maar dat hulle ook gaan verlos, en dan kry ons in hierdie toneel, kry ons die woorde en visie en perspektief van een ander soort verlossing, een ander soort mense, een ander soort werk in die midde van die mense wat God gaan veroorsaak, wat net te groot is vir die plaaslike situasie. En dit kom tot vervulling deur Jesus. So, hier is nou kostbare een, hoor. Vers 1, hoor na my eilande en luister volke wat ver is, die Here het my geroep van die moederskoot af, van my geboorte af het hy my naam genoem. Nou, tot en met daar kan ons sê, wel, dit kan nou nog van enige van die rigters van Israël op hulle levens van toepassing wees. Enige iemand, Kores, enige iemand wat God opgerig het, kan jy sê, maar God het hom afgesonder vir daardie taak, reeds van sy moederskoot af. Maar kom, ons lees verder. En hy het my mond oopgemaak soos 'n skerp swaard, en die skaduwee van sy hand het hy my verberg, en hy het my 'n skerp pyl gemaak, in sy pylekoker my weggesteek. In die ou vertaling het hierdie persoonnaamwoorde, my besitlik daar, en hy, God, en my, alles met hoofletters. Omdat die vertalers van hierdie tekst, en soos wat jy nou gaan sien, degelijk bewus geraak het, dat hierdie is nie net 'n gewone mens waarvan hier gepraat word nie. Hierdie is 'n baie buitengewone gesalfde van God. Hy is voorwaar die takkie in die stomp van Jesaja, wat God beloof het. Goed, nou luister, as jy snap dat hierdie hoofstuk praat van Jesus, eintlik praat hierdie hoofstuk van Jesus, dan is het merkwaardig om te hoor wat van Jesus gesê word, soos bijvoorbeeld vers 2, dat hy het my 'n skerp pyl gemaak, in sy pylkoker my weggesteek, en hy het vir my gesê, jy is my knech Israël, en wie ek my verheerlik. Maar ek het gesê, te vergeefs het ek my vermoei, my kracht vir niks en vruchteloos verteer, nogtans is my reg by die Here, en my loon is by my God. Daar het jou dink aan die woorde van Jesus, wat sê, hoe dikwels, soos hy hen, na kykens wil by mekaar maak, wou ek julle by mekaar maak, maar julle wou nie. En jy hoor die profetiese woorde, dat die Seun kom na hulle toe, en hy werk en hy bedien en hy genees mense en hy wekke die dode en hy vergewe mense hulle sondes en hy raak hulle lewens aan en hulle steer hulle net die daan. Op jou einde kruisig hulle om en skree kruisig om, verwerp om, spoeg op om, rand om aan, vermoor om. En dan kyk jy so na hierdie toneel en jy sê, dan lyk dit waar hierdie woorde, te vergeefs het ek gewerk. Maar onthou, een bykie later, en ons het dit nou al gelees, sal God sê, dit lyk net asof dit te vergeefs is, maar het is nie, want my woorde kom nooit leeg terug nie. Maar ek het gesê, vers 4, is het klaar gelees, vers 5, en nou sê die Here,
wat mij van die moederskoot af geformeerd het om sy knecht te wees, om Jacob naar hom toe terug te brengen en dat Israël bij hom mag versamel. En ek word geëer in die oor van die Here en my God is my sterkte. Hy het gesê, dit is te gering dat u my knecht sou wees. God het gesê, vir hierdie baie speciale gesalfde, dit is te gering dat u my knecht sou wees om op te rig die stamme van Jacob en terug te bring die gespaardes in Israël. Ek het u gemaakt tot een lig van die nasies om my heil te wees tot aan die einde van die aarde. En skielik, terwyl jy hierdie woorde lees, besef jy, wacht, ons moet teruggaan na vers 1, ons moet weer lees, want as ek gedog het, hy praat hier van een gewone rigter, wat God gaan opwek, om Israël te verlos van sy vijanden, kom jy by hierdie versie achter, wow, hier is ver meer, as net een gewone rigter, maar is nog iets interessant, dat God sê, hierdie knag, al die ander rigters, wat God in Israël opgewek het, het hy opgewek, om Israël te verlos van sy vijanden. Maar hierdie rigter, sê die skrif, dis te gering, dat hy net gestuur word, om Israël te verlos. Hierdie is een baie belangrike woord. Hierdie rigter word gestuur, om die nasies van heil te wees. Die nasies. En daar kry jy Godse ware intentie en agenda. So as jy gedink het, dat God skaar om net by een spesifieke etnische nasie, een spesifieke nationaliteit op aarde, dan is het baie duidelik dier die skrif, dis nie waar nie. God het een baie speciale pad met Israël gestap en hulle uitgekies, dier wie hy sy knecht of die verlosser sou voortbring. Hy het hulle gekies om dier hulle die verlosser voort te bring. Maar God het gekies om sy redding aan die nasies beskikbaar te maak. En dit val heeltemal saam, verstaan jy een bykie meer, hoekom Paulus sal skrywe in Titus 2 vers 11, dat die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Net so dat jy nou nie moet dink, dat die reddende genade van God is een exclusieve iets, wat net gemik is op een sekere mens nie. Is nie waar nie, die skrif weer leed het om onwonde. En dan gaan die skrif verder, vers 7. So sê die Here die verlosser van Israël, sy heilige, aan die diep verachte aan hom, wat een afskie is by die volk, een knecht van die heersers. En hier hoor jy, een merkwaardige ding, en jy gaan het weer hoor in Jesaja. Hierdie baie speciale knecht, wat God stuur, wat hy stuur nie net vir Israël nie, maar vir die nasies, en aardig genoeg, onder sy eie mense, word hy veracht en verafskie. Nou ons weet dat hy word deur Israël gestuur. God stuur die verlosser deur Israël, maar onder sy eie mense, die mense deur wie hy voorsien is aan die wereld, veracht hom en wil niks met hom te doen hê nie. Het staan ook in Johannes 1. Johannes 1 sê hy het na sy eie mense gekom, hy het na sy eiendom gekom, sy eiendom, die wereld, mense en sy eie mense, deur wie hy gekom het, het hom nie aangeneem nie. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word. So hoor hierdie merkwaardige ding, want ons gaan het nou met groter intensiteit lees binnen die volgende 3-4 hoofstukke. Hier staan, en koning sal dit sien en opstaan, vorsten, hulle sal hulle neerbuig terwille van die Here wat getrou is van die Heilige van Israël wat hy uitverkies het. En hy is verafskie by die volk, maar koning sien dit, hy is verafskie by sy eie volk, maar die konings van die heiden, sogenaamde heidense nasies, hulle sien dit, en hulle buig voor hom. En dit is een baie sterk getuienis teen die volk, wat hom veracht en verafskie. Verder skryf Jesaja, so sê die Here, in die tyd van die welbae het ek u verhoor, God praat met die knecht. Ek het u verhoor. En hier kom een baie besondere verhouding na vore tussen God die Vader en die knecht, wat ons weet sy seun is. En jy sien die woorde van innigheid en van intimiteit en die Engelse praat van een long standing relationship. Die goed wat jy hier lees, besef jy, maar ons het hier te doen met een langdurige verhouding. En die skrif sê die verhouding is so langdurig, dat dit het geen begin en geen einde nie.
sê die skrif. Hoe kostbaar is dit? Daarmee begin die evangelie van Johannes. In die begin, bedoelende, eindelijk, van die eindeloze verlede af, was die woord, en die woord was by God, op gelijke voet met God, en die woord was God, of goddelik, soos die Griekse daar sê. Sê, in die tyd van die welba het ek die verhoor, en in die dag van heil het ek die gehelp, en ek behoed die en gee die as een verbond van die volk, om die land weer op te rig, om verwoeste erfenisse te laat beerwe. Jo, dit is vir my so kostbaar, nee, die restaurerende bediening van Jezus Christus, om te sê aan die gevangenis, gaan uit aan hulle wat in duisternis is, kom te voorskyn. By die paaie sal hulle wei, en op al die kaal jewels sal hulle weiveld wees. Hulle sal geen honger en geen dors heen, en die woestijn gloed in die son sal hulle nie steek nie, want hulle ontfermer sal hulle lei en hulle saggies aanbring na die fonteine van water. Hy gaan hulle nie net aanbring nie, hy gaan hulle saggies aanbring. Wie is die mense wat hy gaan aanbring? Wie is hierdie mense? Mense teen hulle wil, gryp hulle aan hulle kraag en sleep hulle water toe. Nee, skrif sê, en almal wat om aangeneem het, aan hulle sal hy die mag gee om kinders van God te word, aan hulle word hy vir hulle die ontfermer, wat hulle saggies aanbring by die fonteine van water. Hulle is die mense van wie Petrus praat as hy sê, laat julle opbou tot 'n geestelike huis. Hulle is die mense wat gereageer het op die oproep van God in Jesaja 45 vers 6 toe hy sê, wend julle tot my en laat julle red. Hulle is die mense wat gereageer het. Hulle is die mense wat die vertroosting en die versorging en die beskerming en die intimiteit en die verhouding en die heerlikheid van die knig van God sal belewe as hy ewige erfenis. Hoe kostbaar is dit?